Vriende, lekker om jou te praat oor die psalms. So baie mense lees psalms en tog staan daar soveel meer as wat ek en jy ooit kan begryp of kan dink. Die hele Bybel wys mos na Christus toe. En so die psalms ook. Daar is ware is die skandes en skade is van baie mense opgeteken wat nie kragtig -like lewe het nie. En dan is Christus se genade weer aan hulle gewys. En nou, Psalm 22 Dawid profeteer hier en ons noem dit ook 'n messiaanse Psalm want dit vertel van Christus en dit vertel van sy kruisiging en dit vertel van van al sy dinge wat hy gedoen het, sy wonderwerkende dade wat hy op die kruis vir ons gedoen het. Ek gaan dit vir jou lees in Psalm 22. Ek glo jy het jou pen byderhand om sommer daar in jou Bybel so te skryf klein. Miskien hou jy nie daarvan nie, maar ek het agterkom vir my word dit baie lekker wanne wou kan ek 'n jaar na die tyd weer my Bybel oopmaak en dink, "Jo, kyk hier die mooi dieptes wat hier staan." En dan gebruik ek maar 'n blou pen so dat dit met die swart letters vermeng. Nee, dit staan net lekker uit vir die musiekleier. Soos as iets wat gesing word. Die woord psalms beteken mos altyd lieder om te sing op gesnaarde instrumente vir die musiekleier op die wyse van die hart van die daadraad in Psalm van Dawid. En dan begin hy met hierdie bekende woorde wat Jesus geuiter het aan die kruis van Golgotha. My God, my God, waarom het U my verlaat? Heer, van die hulp van my woorde, van my gebrul. Dit staan mos daar in Matteus 27:46 waar Jesus gesê, gesê het, "My God, my God, waarom het U my verlaat?" Dawid skryf dit 1000 jaar voor die tyd neer. Waarom? Want God weet alles voor dit gebeur. God vertel die einde voor die begin. God het die wêreld in die holte van sy hand. En hy gee ons as mens die kans om te besluit of ons sy genadeplan wil aanvaar of as dit aanvaar of nie. Die wêreld gaan by tyd op einde kom of as jy danファー of nie daar is 'n wegraping, daar's 'n wederkoms, daar's 'n groot verdrukking, daar's 'n 1000jarige vrederyk, maar hy gee ons as mense kans om te besluit hoe ons die ewigheid wil lewe. En hy skryf hy hierdie paar woorde, my God, my God, waarom het U my verlaat, ver van die hulp van die woorde van my gebrul. Verseker skryf Dawid dit nie oor homself nie, want hier is 'n mesjaanse psalm wat beskryf die kruisiging van Jesus far van die woorde van my gebrul. Ja, toe Jesus aan daai kruis hang was dit woorde van gebrul. Sy hart het gebrul van pyn. Sy gebede was 'n gebrul van smarte. Die Bybel sê daar was geen heel plek op sy liggaam meer oor gewees nie. Sy bene kon jy tel. Neen was gebreek nie, maar jy kon hulle tel want hy was oopgeklou deur die katshoe. Maar daardie kat met sy nege leerie maar op sy lyf neergesak het, het die stukkies glas, been en klip wat in daardie rieme ingevleg was, stukke vleis saam met dit teruggedruk wanneer die wrede Romeinse soldaat daardie kat sou kat terugruk van die gegeeselde se liggaam af. My God, my God, waarom het U my verlaat, dis wat so Jesus op daardie oomblik gevoel het, toe God in sy almag die blinders van die hemel het sak het en dit vir 3 ure donker geword het, want hy kon die godheid kon en sê hy almag nie die smarte van sonde aanskou nie, want sonde is vir God onaanvaarbaar en dit het donker geword want die wêreld se sondes was op Jesus gelaai. Sonde is donker nou kort die vader het sy aangesig vir 'n oomblik verberg vir Jesus was die hele smartlike ervaring baie erg die Bybel sê hy het geen woord uitgespreek nie soos 'n lam na die slagplek gelei maar toe hy hierdie laaste smarte deurgang van verlaat toe was dit 'n gebrul in sy binneste al die pyn wat 'n kat soue kon verduur maar toe God hom verlaat sy so het ons ewig kan aanneem vir daardie tydperk daardie paar uur was dit vir Christus te veel die eenheid met sy Vader was so heg hy kon dit nie hanteer nie en hy sê ver van die woorde van my gebrul laat dit vir ons 'n les wees om een oomblik sonder God te wees is erger as katshou en smarte ons ken tog almal in baie en in groot mate God se teenwoordigheid die feit dat jy asemhaal ken jy sy teenwoordigheid die feit dat jy lag het ken jy sy teenwoordigheid Christus was vir 'n oomblik sonder God En dan kom skering en die hele hal ek lees vir jou Psalm 22:3 my, my God ek roep U bedags my antwoord nie in die nagse en ek kan nie swyg nie. Daardie dag na het Christus geroep na God, hy kon nie swyg nie. God kon ook nie sy gebed antwoord om hom te spaar van die kruisiging nie. Hy het tog immers gebid in die tuin van Getsemane, as dit U wil is dat hierdie beker by my verbygaan, nogtans nie my wil nie. Maar Ivel. Jy onthou mos hy het dit gebid. En God kon nie daardie gebed antwoord om die beker verby te laat gaan nie. Want hy moes sterwe vir ons, want hy het ons so lief gehad. Hy het ons so lief gehad, sy seun moes sterwe sodat ons hemel kan maak. My God, ek roep die bedag sê vers 3 van Psalm 22 hierdie messiaanse Psalm. Maar hy antwoord nie in die nag sien ek kan nie swyg nie tog as hy die heilige wat woon onder die lofsange van Israel, hy is tog die een wat hoor wanneer ons bid, wanneer ons die lof besing, nou waar is hy nou ie so ver van my af? Dis wat Jesus gebid het. Op u het ons Vaders vertrou. Hulle het vertrou, hy het gered, maar ons Vaders, ons aardse Vaders het gebid en op u vertrou, hy het gered, maar u kan my nie red nie. Ek moet hierdie prys betaal. David bid dit 'n 1000 jaar voor die tyd skryf hy hierdie Psalm. Hulle ons vaders het U aangeroep en hulle het ontvlug. Op U het hulle vertrou en nie beskaamd geraan. U het ons vaders gehelp, maar vir my verlaat U. Roep die seun van God uit. Vers 7: Ek is 'n wurm en geen man nie. 'n Snaad van die mense en verag deur die mense. Waarom sê ek is 'n wurm? Christus was so 'n wurm, hy was geen mens nie. Hy was laer ag as die mense. Hy het die laagste plek tussen die mensdom ingeneem. Ja, hy was gebore in 'n krip in 'n stal in Bethlehem. Ja, hy het in die huis van arme mense groot geword. Josef en Maria was arm geweest. Ja, hy was 'n timmerman geweest. Maar toe hy sterwe, toe neem hy die plek van sondaars in. Toe word hy 'n wurm en geen mens nie doy sterwe toe word hy kobus hy word moordenaar hy word sodomit hy word egt breker hy word skelm hy word def hy die laagste plek ingeneem verag deur die volk almal het met hom gespot toe hulle by hom verbystap selfs die twee moordenaars die skelms die skirke wat langs hom gehang het het met hom gespot die bybel sê hulle het vir hom gesê u wat sê u is die seun van God klim af As jy die seën van God is en red ons ook sommer. Maar die een van die twee misdadigers kom toe tot bekering daar aan die kruis. Die Bybel sê in Psalm 22: Almal wat my sien spot met my, hulle steek die lip uit, hulle skud die hoof. Hulle sê laat dit aan die Here oor, dis hulle spot. Laat hy hom red, dat God hom red, dat hy hom bevry. Hy het mos beha in hom. Ek hierdie gaan lees in die Bybel dat hierdie Psalm vers vir vers vervul is nie. Matteus 27 vers 39. Jy het dit mos gesien, hoe weet ek dit staan daar? Ek het dit met my Bic pen en my Bybel geskryf. Nou is dit maklik om dit te kry en ek kan myself help en ek het my Bybel 'n bietjie geslyp skerp gemaak deur notas te maak. Moet jy wil jou aanmoedig om dit ook te doen. Dan kan jy jou Bybel ook 'n bietjie lekker gebruik. Matteus 27 vers 39 is hierdie vers. Hulle spot met my, hulle skud die kop, hulle steek die lippe uit. Hulle sê laat laat die Here hom help. Dit is vervul in Matteus 27. Hy sê hier Vers 39 tot 44. Hulle het gedeit na die regte hoofstuk te blaai. En die verbygangers het met hom gesmaak, dis toe aan die kruis hang. Terwyl hulle hulle hoofde skud, iewat die tempel afbreek en in 3 dae opbou, redd hy self. As jy die seun van God is kom af van daardie kruis af. Ook die owerpriesters, saam met die skrifgeleerdes en die ouderlinge het gespot en hulle het gesê ander het hy verlos. Homself kan hy nie verlos nie as hy die koning van Israel is. Laat hy hom dou laat laat hom nou van die kruis afkom en ons sal in hom glo hy het mos op God vertrou spot die owerpriesters laat hy hom nou verlos as hy in hom waar dat God hom verlos hy het mos gesê hy is die seun van God op dieselfde manier het die rowers wat saam met hom gekruisig is hom beledig Dawid het dit 1000 jaar voor die kruisiging in Psalm 22 profeteer lees weer die psalms om vir jou te wys daar staan meer in die psalms as wat ons gedink het Die psalms vertel die meeste van tyd van Christus en hoe Christus op die kruis oorwin het. Dit vertel die meeste van die tyd toe van Christus en hoe Christus die anti-kristus gaan oorwin by die wederkoms. Dit vertel van Christus hoe Christus in die 1000 jaar vrederyk gaan regeer in Jerusalem. Lees hulle die her. Dan sien jy wat in die psalms staan. Dawid profeteer Jesus se gebed 1000 jaar voor die tyd in Psalm 22 vers 10. Hy sê ja, u is dit wat my uit die moeder skoot getrek het. Jesus het dit gebid. Eet my laat gebore. Dales waar kan ek en jy ook sê dis God se toedoen dat ons gebore is, sy genadehand. U het my uit die moeder skoot getrek, wat my veilig laat rus het aan die moeder se bors. Aan wie is ek oorgegee, bid Jesus van die geboorte van my skoot van my moeder af, is u my God. En al weet hy die kruis is nou hier en hy moet die kruis dood betaal, sê, Here, ek is aan u oorgegee. Wat het dit wou kon ons gesindheid wees om deur enige beproewing te sê Here ek is aan U oorgegee. Make me melt me. Ek is aan U oorgegee vir ewig hierdie eenheid tussen God en Vader, God, God die Vader, God die Seun. Alwete hierdie beproewing en al gaan dit deur die smarte van die dood sê Here ek is aan U oorgegee. Selfs dit kon die eenheid nie in die seën van God se hart verbreek nie. Wees nie ver van my nie. Sip Psalm 22 vers 12. Wees nie ver van my Hafie want die nood is daarbei daar's geen helper nie. Niemand het Christus gehelp nie. Niemand nie. Ja, almal het gevlug, selfs die disipels. Een vir een het hulle weggehardloop. Weggesal hè. Petrus het hom verloon. Judas het hom verraai vir 30 sikkel silwer. Die ander het ver weggestaan. Almal het gevlug, daar was geen helper nie. Profeteer Dawid het 1000 jaar voor die tyd. Baie stiere het my oomsingal sterkes van baas aan. Wat is hierdie stiere en die sterkes? Die Fariseërs het om oomsingal die gees sogenaamde geestelikes. Hulle het hulle mond teen my oop gespak soos 'n leeu wat verskeuring bring. Jesus sê niemand jap my nie, Vader, niemand nie. Maar U bly my gaat. Ek is uitgestort soos water. Wat gebeur met water? Dit loop soms so in die grond en as jy dit uitstort. Jesus sê al my krag is weg. Ek, ek loop, ek al alle, alle, alles van my loop so in die grond in. Sy bloed druppels het op die grond gevloei. Gedrup vir jou en my. Ek is uitgestort soos water. Al my beender raak los terwyl hy aan daai kruis hang. Het sy bene los geskit geruk. Al sy beendere raak los, sy arms het uit potjie geruk toe daai kruis in die gat in wat val word. Al my beendere raak los, my hart het soos was geword dat dit gesmelg binne my ingewande. Sê die Bybel nie toe dat hy spies in sy sy indruk. Ek glo dit het hier ek glo hulle dit in sy regter sy ingedruk want hy het mos gehang en hy lê en so op waar s't hulle die spies gesteek het toe kom dit by sy hart uit. En toe steek dit daar by die hart waar al die water vergaar het. Ek glo hy het gesterf van akite hartversaking onder andere want die water het om my hart versamel en die Bybel sê daar het water en bloed by sy sye uitgeloop nou sê die Bybel ek is soos water my hart het soos was geword dit het gesmelg binne in my ingewande my krag is soos 'n potskerf so droog my tong verklee van my verhemelde u lê my in die stof van die dood neer Christus word begrawe maar prys die Here die graf is leeg Hy lê nie meer daar nie. Hy leef uit opgestaan. Hy lê my in die in die stof van die dood neer. Vers 17 van Psalm 22. Honde het my oomsingel. Ja, dis weer die heidene wat om oomsingel het. Dis weer die fariseërs, die kwaadoeners, die skrifgeleerdes het my oomsingel. Hulle het my hande en my voete deurgrawe. sien jy die psalms vertel van Jesus? Hulle het gate in sy hande gemaak, gate in sy voete. Al my beendere kan ek tel. Hulle kon al die bene in Jesus se liggaam tel. Soos hy oopgeklou het deur hy katse houe, soos daar nie 1 cm heel stukkie op sy liggaam is nie. Jesaja 52 vertel daarvan. Ek is bly jy lees saam met my. Jesaja 52 vers 14 sê so Baie het hulle oor u verstorm, verstom, so misvormd was sy voorkoms. Geen mens meer nie. Sy gestalte was nie meer die van 'n mensekind nie. Hy het nie eens 'n een mens gelyk meer toe hy da hang nie. Misvormd was hy. Dawid maak dit 'n lied en ek en jy ek moet dit ook sing. Here u het vir my betaal. Ons kan dit met trane sing as 'n lofoffer aan God. As jy hierdie prys aanvaar. Dan word jy gered en salig gemaak. My beenderre kan ek tel. Hulle sien met welgevall op my neer want ek naak daar gehang sonder klere met hulle het op hom neer gekyk. Hulle verdeel my klere onder mekaar en werp die lot daaroor. Het dit nie in Mattheus 27 vers 35 gebeur nie alere verdeel my klere werp die lot daoor Dawid profeteer en nou kom jy agter die psalms is eintlik profesieë verskillende profesieë en Matteus 27:35 is hierdie profesie vervul want hy sê in Matteus 27:35 woord vir woord dit net so Hy sê en nadat hulle hom gekruisig het en sy klere verdeel deur die lot daaroor te werp sodat vervul sou word wat deur die profeet gespreek is. Deur watter profeet? Deur profeet Dawid. Dawid het dit geprofeteer. Hulle het my klere onder mekaar verdeel en oor my gewaad die lot gewerp. Dawid was met ander woorde 'n profeet, profeet. Hy het geprofeteer. Maar die Here wees nie ver van my nie. Van my ster maak tog gou om om my te help, bid die Here Jesus Christus, want hy het geweet God gaan hom help uit die dood uit trek. Red my van die swaard van my enigse uit die mag van hierdie hond. Wie is hierdie hond? Dis daak Pilatus wat na verwyf word. Verlos my uit die bek van die leeu uit die horings van die buffels. Verlos my van hierdie aanslag. Ek dan die res van die Psalm wanowaro Christus verlos is, hoe hy uit die doodheid opgewek is, hoe hy die ewige lewe het en hoe ons die ewige lewe nou het as gevolg van hom en hoe elke knie sal buig in in een van daardie verse almal gaan uit die doodheid uit die stofheid opstaan en voor hom buig vir ewig en vir altyd. Jy moet dit self gaan lees hier in die Psalm. Ek het net vir jou die inleiding gegee. Dag jou uit. Om elke dag 'n Psalm te lees. Ek wil jou challenge om gereeld ten minste 'n Psalm te lees en kyk na die dieptes wat daarin staan. Vat jou pen, maak notas, kry vir jou 'n pakkie kleurkrayte, potlood en kleur in 'n mark vir jou merkers en tekens en jy sal verstom wees oor hoe die Bybel vir jou 'n oop boek word. Ek kan nie wag om oor die volgende Psalm met jou te praat nie, om die volgende ene vir jou te lees nie. Onthou ons wagwoord. I love you all. En as dit in jou hart is om ons te ondersteun, doen dit gerus. WhatsApp vir my die woord ondersteun en ek WhatsApp vir jou ons besonderhede. Tot volgende keer. Bye.